Vir die mammas en pappas bo 40 daar buite, wat sal dit vir jou beteken om 'n ekstra 200 000 rand 'n maand in jou of jou familie se sak te steek? My naam is Morney. Ek bly hier in Gauteng provinsie in Suid-Afrika. Ek veg nou al vir die laaste 18 jaar 'n kankerstryd. En ek is maar 51 jaar oud. Sal dit jou kan help om skoolfondse te betaal? Sal dit jou help om jou universiteit vir jou kinders te beplan? Of sal dit jou help net om 'n lekker vet jol vakansie te hê? As jy meer wil weet van wat ek doen, stuur vir my in die comment seksie jol. Of stuur dit vir my in 'n WhatsApp. Of jy kan my video call. Onthou, ons kontak julle nie eers nie. Ons wag vir julle om eers kontak te maak.